Ek groet julle vanaand in daardie wonderlike, beminnelike naam, die naam van Jesus Christus, onze Here. Baie, baie welkom en baie dankie dat ons kan saam kuier in ons groepie hart tot hart. Het is my voorreg om elke aand saam met jou te wees en ek weet ek is nou vanavond een bykie laat, maar ek was baie, baie bezig vandag. Ek het draai in Middelburg, ander kant Middelburg gaan maak en ek is laat terug en ja. So ja, ons is maar bezig, ons is aan die gang. Maar maak tyd vir God en sy kinders. Maak tyd vir die woord van die Here. Maak tyd om 'n paar oomblikke saam met jou te spandeer in gebed. Ek maak tyd om met jou te gesels oor die dinge wat saak maak, die dinge wat ewigheidswaarde het. Ons het vanaand baie ernstige, weer eens ernstige gebedsversoeke. Wilma se man en moeder is COVID-19. Triels het ook laat weet, Lily die babietjie wat kanker het, ons moet daar bid. En dan vir Christa en die familie, wat familielid aan die dood afgestaan het, Rona Bester, sy skoonseun is oorlede aan COVID-19. Dan het Tiekie van Pretoria gevra, ons moet ernstig bid vir 10 groot mense en 2 kinders, net waarvan sy weet, en haar familie en kennisse wat hierdie COVID het, en dit gaan nie goed nie. En ons kan sien dat Satan uit is om ons mens te vernietig en die mens seer te maak. Ek wil hê ons moet verstaan wie die outeur is, die skepper is van hierdie virus. En vergeet nou van al die politieke samensweringsteorieë wat daar is. Solank ons allemaal nog stry oor China en Amerika en die Illuminati en die Antichrist en al te kere gaan, sit Satan achter oor en hy glimlag. En hy sê wel dat hulle maar daaronder beklei oor wie die virus geskep het en wie nou besig is om die mense dood te maak, solank hulle my net uitlos. Wel, ek het vanavond nuus. Satan, ek weet, dis jy, want jy is die mense moordenaar, jy is die verwoester, jy is die dief, jy slag, jy steel, jy moor, jy belieg, want jy is die vader van die leuns. Jesus weet wie jy is, en ek weet dat jy die auteur is van hierdie virus. So daarom wil ek vanavond vir ons mense op hart tot hart sê, kom ons konsentreer op die werklike vijand van die virus, die skepper van hierdie virus, en ons plaas die blaam waar die blaam nodig is om te plaas. En ons konsentreer op die geestelike geveg waarin ons is, sodat ek en jy die oorwinning kan behaal in hierdie donker uur waarin ons lewe. Ons wil vanaand bid vir hierdie mensies, en ons gaan die Here vra vir verlossing en genesing en beskerming. Dan het ons ook, en vertroosting natuurlik vir die wat afgesterf het, dan wil ons vir Hardes van Jaarsveld verwelkom, Henko Dobel verwelkom in Jolandi Penneveld. Baie, baie welkom by ons groepie Hart tot Hart, is baie bly dat julle ookies deel geword het van ons groepie. Ek hoop en vertrou dat die Here julle sal voed met die woorde van die ewige lewe en dat julle sal staande bly teen al die liste van die duivel, omdat God met ons is. Kom ons bid en ons vra die Here om hierdie mensies te ondersteun met sy reddende, kragtige regterhand. Vader, ons kom vanavond na U toe in die naam van Jesus, Here God van die hemel en die aarde. Mense sterf van hierdie virus. Mense gaan dood, Here. Mense treur. Die land en die wêreld is in 'n kaak van wanorde en krankheid. Jesus, terwyl U al ons krankhede gedraad en op U self geneem het. Here, wil ons vanaand bid dat die genesende
wonde, wat kracht dra om ons allemaal gezond te maken en gezond te hou in die naam van Jezus. Heer, ons bid vir elkeen, ons bid vir beskerming, ons bid vir vertroosting, vir elkeen wat iemand aan die dood afgestaan het, vanweë hier die virus, vanweë kanker, vanweë watse oorzaak ook al, ons tree in van hart tot hart en ons mense, allemaal wat na ons luister, of niet luister nie, ons tree in vir die lichaam van Jezus Christus, die Heere, en ons dankie daarvoor. Vader, bewaar ons in hierdie uur van beproeving, is ons kinderlijke gebed in Jezus naam, en al die kinders van die Heere, sê amen en amen. Kind van God, goeienavond, ek is Prof. Pieter van Wyk, my telefoonnummer is 072-409-1885. Hart tot hart is een groep wat, ek glo die Heere my gelei het om te stig, en om mense op hierdie groep te bedien met die evangelie van Jezus Christus. My vertroue is dat die Heere hierdeur ook verheerlik sal word. En dit is 'n gebed van my hart, dat elkeen wat deel is van hierdie groep, die Heere sal dank, die Heere sal loof, en al die eer aan die Heere gee, vir dit wat besig is om hier te gebeur. Al die wonders, al die gebede wat beantwoord word, al die gebedsversoeke wat inkom, al die deure wat God oopsluit, deur middel van hierdie bediening, wil ons die eer gee aan wie dit toekom, Jezus die Christus, die Seun van die levende God, en al die prijs aan ons hemelse Vader. Kinders van die Heere, ons leef nie in makkelijke tye nie, en ons hoor dit baie en ons hoor dit gereeld, en ek wil vanavond na jou toe kom, en ek wil net vanavond met jou kom deel, wat sê die woord van God. Jy het nou gehoor, ek plaas die blaam en die skuld op Satan. Hierdie virus is van sy werk. Dis sy werking. Dis hy wat doodmaak, slag, steel en verwoes. En ek wil ons moet vanavond ophou om te luister na al hierdie samensweringsteorieë en fopnuus wat die hele wêreld volgaan. En ons aandag vestig op die woord van die Heere, want die woord van God is die waarheid, en die waarheid maak mense vry, sê Johannes 8 vers 32, by monde van Jesus homself. En ek wil hê ons moet vanavond luister na die boodskap. Ons het gisteraand gepraat oor, uit God gebore is liefde. Die gees van God is liefde. God is 'n gees, en hy is liefde. Ek het lief, omdat my gees gevul is met die liefde van God. Halleluja. Ek het nie meer in 'n natuurlike vorm en realm lief. Ja, ek hou van en ek geniet dit, maar lief, die ewige liefde, die agape liefde van 'n lewende God, is gesetel in my gees en in jou gees. Dit maak ons in staat om ander liefde kan hê. Sonder die Heilige Gees, sonder om uit God gebore te wees, weet 'n mens nie wat is liefde nie. Nie voordat jy kontak gemaak het met God nie. Halleluja. As jy God ontmoet het deur wedergeboorte, en hy het jou gewederbaar, en hy jou gevul het met sy gees, weet jy en leer jy vir die eerste keer in jou lewe, wat is ware liefde. Prys die Heere. En dan ons ook geleer, dat as ons uit God gebore is, het ons ook elke ander persoon lief, wat uit hom gebore is. Ek het dit met 'n rede eerste met jou gedeel, want ek wil hê ons moet verstaan vanaand, dat ons is een liggaam. Die liggaam van Jesus Christus gaan verenig word met die hoof,
die lichaam, nie 'n denominasie nie, nie 'n gemeenskap per se nie, nie 'n kerkgroep nie, nie 'n noem wat jy wil, nie, almal wat deel is van die lichaam van Jesus Christus en uit God gebore is, hulle sal verenig word met die hoofd Jesus Christus. Ek dank die Here vir die nominaties en kerkgroepe en manne en vrouwe wat die Here dien oralste waar hulle kom. Dis wonderlik. Maar ek wil vir jou sê vanavond, God gaan jou nooit vra in wat 'n kerk was jy nie. Hy gaan vir jou vra, is jou naam geskrywe in die boek van die lewe van die lam? En al manier om jou naam in daar die boek te kry is, jy moet jou kragdadig tot God bekeer, en jy moet weer gebore word, jy moet uit God gebore word, dan sal jy die ewige lewe smaak, en jy word deel van die toekoms van God. Daarom verkondig ek die evangelie van die lichaam van Jesus Christus, onze Here. Almal wat uit God gebore is, maak nie saak wat voor jou kerkse deur geskryf staan nie. As jy uit God gebore is, is jy deel van die lichaam van Jesus Christus en jy is deel van my en ek is deel van jou. Halleluja! Och, ek terg mos my altyd en sê, ek hoef my nie te like nie. Jy hoef glad nie van my te hou nie. Maar die Bybel sê, moet my lief hê. Halleluja, amen. So ja, kom ons wees lief vir mekaar, want ons is allemaal uit God gebore. Ons het ook geleer, kind van die Here, dat ons gebore is om te oorwin. Ek en jy is nie gebore om te verloor nie. Jy het nou al baie hoor sê, dat God het 'n eindtyd plan. Daar die plan, sluit nie ondergang in nie. Ek is nie op pad, om onder te gaan nie. Die Here het nie vir my beplan, om onder te gaan nie. Die Here het vir my en vir jou beplan, om meer as oorwinnaars te wees. In Christus Jesus. In my eie krag sal ek nooit kan staande bly nie, maar in Christus Jesus sal ek staande kan bly tot in alle ewigheid toe. Ons het afgesluit gisteraand en as ek reg onthou, het ons so 'n bietjie gepraat oor die verskoning wat daar is onder die mens wat sê the devil made me do it. The devil made me do it. Toe sê ek vir elkeen van julle, dat niemand in die hemel, op die aarde, of onder die aarde, jou wil kan buig nie. Ek gaan dit weer sê, dat jy moet dit hoor. Ek en jy het iets wat God besit, ontvang. Ons noem dit ons God gegewe wil. Wil. Ek wil die Here dien. Ek wil nie die duivel aanbid en die duivel dien nie. Ek wil skoon lewe voor die Here. Ek wil God aanbid. Dis my keuse. Niemand kan my dwing of maak om iets te doen wat ek nie wil doen nie. Niemand. Dis hoe sterk die mens se wil is. Maar ek wil nie vanaand praat oor jou wil nie. Ek wil vanaand praat oor jou oorwinning. Ek wil oorwinning wees. Ek wil meer as 'n oorwinnaar wees. Ek wil nie net wen nie. Ek wil meer as 'n oorwinnaar wees. Ek wil 'n baie groot oorwinning behaal. Ek wil eintlik verby oorwinning beweeg en net
aanhou oorwin. Ek wil nie in my lewe 'n perk stel en sê, as ek daai ding oorwin het, kan ek 'n bietjie rus nie. Ek wil aanhou oorwin elke dag van my lewe. Hoekom? Omdat ek uit God gebore is. Ek en jy is nie bestem om te verloor nie. Glad nie. En ek wil hê met my herinner dat ek met jou moet praat oor die 9de vers van 1 Johannes 3. Ek en jy moet nog daaroor praat. Dis so diep daardie vers dat ek het so bietjie elke keer as ek sien ek moet nou daaroor praat, dan skuif ek het so bietjie agteruit want dis geweldig wat daar staan. Maar ek wil vanaand met jou praat oor vers 18 van die 5de hoofstuk van die eerste algemene brief van die apostel Johannes. Daar staan geskrywe, en nou wil ek jy met baie mooi luister. Ons weet dat elkeen wat uit God gebore is, nie sondig nie. Maar hy wat uit God gebore is, bewaar homself. Ek wil jy met die eerste sinnetjie net bær in jou geestelike spens, want dit loop hand in hand met die derde hoofstuk se 9de vers. Bær hom net so bietjie, ons gaan daaroor gesels. Maar ek wil vanaand jou oog vestig op die laaste twee frases. Bewaar homself, dis iets wat ek moet doen, en die bose het geen vat op hom nie. Prys die Here. Die Bybel sê, as ek uit God gebore is, dan bewaar ek myself in die Here. Ek beskerm myself. Ek sorg dat ek absoluut in die beskerming van die Almagtige wandel. Die Bybel sê dat ek myself hou. Ek bewaar myself. Ek doen eintlik 'n introspeksie. Ek kyk na myself. I attend to myself very, very carefully. Ek bewaar myself. Ek bly in die staat waarin ek gered is. Ek wil net hoor wat ek vir jou sê vanaand, dat jy kan verstaan wat dit beteken as die skrif my aanbeveel om myself te bewaar. Maar hy wat uit God gebore is, bewaar homself. Ek beskerm myself. Ek maak myself toe. Ek bly in Jesus Christus. Solank ek myself bewaar, en dit is die beste plek om jouself te bevind, is in Jesus Christus, gesetel in hemelse plekke. En kind van die Here, hart tot hart, luister vanaand na hierdie eenvoudige man wat met jou praat vanaand onder die salwing van die Heilige Gees. Luister. Dan sê die woord, as ek myself bewaar, as ek toesien dat ek alles in my vermoë doen om in Christus Jesus te bly, want dis die beste plek om myself in te bevind. As ek daar rond beweeg in Christus, want die Heilige Gees lei my in Christus. Christus is die waarheid en die Heilige Gees sal my nie buite die waarheid of buite Christus lei nie. Hy lei my heeltyd in Christus. Hy lei my in die waarheid. Die woord is die waarheid. Jesus is die weg en die waarheid. Solank ons in dit bly, luister mooi, dan kom die volgende woorde geweldig tot my en jou hart en gedagte. En die bose het geen vat op hom nie.
het geen vat op hom nie. Het geen vat op hom nie. Luister vanaand. Ek en jy is nie jellyvisse nie. Ons is uit God gebore. Ek en jy is uit God gebore. En as ons en wanneer ons mag ek die Engelse skrif quoteer? Mag ek dit quoteer? Die Engelse Bybel sê, "We know that whosoever is born of God sinneth not. But he that is begotten of God keepeth himself, and the wicked one toucheth him not." The wicked one toucheth him not. Hallelujah. Hallelujah. Jy en ek is so spesiaal dat ek en jy hierdie sekerheid kan hê dat as ons onsself bewaar, waarin bewaar ons onsself? In Christus. Beweeg in Christus. Leef in die woord. Leef deur die woord. Beweeg in die woord. Beweeg in Christus Jesus. En as ons daar bevind, sê die Bybel, het die bose geen vat op ons nie. Geen vat nie. He cannot touch me. Hy kan nie. Hy het geen vatplek by my nie. Weet jy hoekom? Omdat die Bybel my leer, groter is hy wie in my is, dan hy wie in die wêreld is. Groter, nie kleiner nie. Kind van God, luister, nie kleiner nie. Ek en jy, ek weet nie van jou nie, maar ek is moeg daarvan om elke keer verskoning uit te dink as ek fouteer en nie verantwoordelikheid vat van my eie foute nie. Ek is moeg daarvoor. Ek is moeg om iemand anders te blameer en vanaam die duivel te blameer oor dinge wat ek toegelaat het. Ek toegelaat het, ek het my eie wil gebruik. Ek is moeg daarvoor. Ek is moeg daarvoor om die story te hoor, the devil made me do it. Moeg daarvoor. Ek is uit God gebore. Jy is uit God gebore. En die waarheid van die saak is dit. He cannot touch you. Omdat hy wie in jou is, is groter as hy wie in die wêreld is. Hoor wat sê in Johannes 4:4. In Johannes 4:4. Julle is uit God, my kinders. Halleluja. En het hulle oorwin. Ons het hulle oorwin. Kom ons kyk wie's hierdie hulle. Kom ons kyk wie's hierdie hulle. Kom ons lees verder. Ek wil van die eerste vers af lees. Geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel die gees op die proef of hulle uit God is, want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Hieraan ken julle die gees van God. Elke gees wat bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het, is uit God. En elke gees wat nie bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het nie, is nie uit God nie. En dit is die gees van die antichrist. Waarvan julle gehoor het dat hy kom en hy nou al in die wêreld is. Nie die antichrist self nie. Sy gees is in die wêreld. Die antichrist se gees is in die wêreld. Maar nou kom die Bybel en die Bybel sê julle, dis ek en jy, is uit God, my kinders, en het hulle, wie's hulle? Die gees van die valse profeet, die gees van die antichrist. Hulle het ek en jy oorwin. Ons het hulle oorwin. Ek gaan nie nog eendag die antichrist oorwin nie. Ek het sy gees alreeds oorwin.
Daarom sal jy my nie ure en ure en maande hoor praat oor die antichrist nie. Ek praat nie oor iemand wat onder my voete is nie. Ek praat nie baie oor iemand waaroor ek al reeds oorwin het nie. Halleluja. Ons het hulle oorwin. Ons het hulle oorwin. Die gees van elke valse profeet, die gees van elke mens wat nie bely dat Jesus in die vlees gekom het, die gees van die antichrist. Ons het hulle oorwin. Hoekom? Omdat hy wie in ons is, groter is as hy wie in die wereld is. Halleluja. Die gees van die antichrist is in die wereld. Die gees van die valse profeet is in die wereld. Die gees van die duivels is in die wereld. Ek en jy is uit God gebore. It will not touch us. It cannot touch us because we are protected in Jesus Christ our Savior. Halleluja. Is dit nie waar nie? Is dit nie waar nie? O, kind van God, ek kan ure lang praat net oor hierdie skrif wat ek nou vir jou gelees het. Groter is hy wie in my is. Maar miskien moet ek nog so 1 of 2 verse vir jou lees. Luister baie mooi wat ek nou vir jou gaan lees. O, prys God. Is 'n wonderlike Here wat ek en jy dien. Is dit nie waar nie? Luister. Die apostel sê, ek skryf aan julle vaders, omdat julle hom ken. Ons ken Jesus. En moeders, luister mooi. Ek skryf aan julle jongmanne, omdat julle die bose oorwin het. Jong mense, luister na my. Julle het die bose oorwin. Julle het verslawing oorwin. Julle het die gees van ateïsme oorwin. Julle het die gees van welis oorwin. Julle het die gees van pornografie oorwin. Julle het die gees van heroïne en kokaïne oorwin. God sê julle het oorwin. Leef in daai oorwinning. Hoor wat sê die woord. Hy sê ek skryf aan julle kinders omdat julle die Vader ken. Ek het aan julle geskrywe vaders omdat julle hom ken wat van die begin af is en ek skryf aan julle jongmanne omdat julle sterk is en die woord van God in julle bly en julle die bose oorwin het. O, die sleutel is die woord van God in ons bly en ons in die woord van God bly, dan is ons oorwinning verseker. Halleluja. Halleluja. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Ek is meer as 'n oorwinnaar deur Jesus Christus. Prys die Here se wonderlike soete naam. Ons is uit God gebore kinders van die Here. Ons is uit God gebore. Ons is oorwinnaars. Die bose het geen vat op ons nie. So don't allow him to touch you. Moet hom nie toelaat om aan jou te vat nie. Moenie. Moenie. Jy's heilig. O, oh, halleluja, jy is heilig man, vrou jy is heilig, broer jy is heilig, meneer jy is heilig, gewas in die bloed van Jesus, halleluja, jy is in Christus, jy bewaar jouself, o, oh, prys die Here, hy het geen vat op jou nie, is dit nie wonderlik om oorwinnaar te wees nie, ek dink is wonderlik, ons gaan môre aan verder praat, die Here my lewe spaar, Vader baie dankie, dat ons vanaand kan hoor. We untouchable. Dankie Here. Dankie Jesus, dat U so prys betaal het vir my en vir hart tot hart om oorwinnaars te kan wees. Dankie vir U gees, wat ons lei in die waarheid. U gees wat ons lei in Christus Jesus, ons Here. Vader, word verheerlik. Here help, help hart tot hart. Dat ons sal opstaan teen die magte van die duisternis. Hierdie COVID gees, dat ons hom sal bind in Jesus naam en dat ons oorwinning sal verklaar. Vader, help ons. Ondersteun ons met U reddende regterhand. Vader, ons as hart tot hart verklaar. Ons gaan onsself bewaar. En as ons en wanneer ons onsself bewaar, Here, sal die bose geen vat kry op ons nie. Ons eer U daarvoor en Here alles te danke aan Golgotha. Golgotha. Jesus, toe U uitgeroep het, dit is volbring, het U die prys betaal. Die volle prys. Dankie daarvoor in Jesus naam. Open ons verstand, open ons oë dat ons kan weet en sien wat U uit genade aan ons geskenk het. Ons eer U daarvoor. In Jesus naam. Amen. Julle moet 'n wonderlike aand hê.
As die Here wil en ek lewe, dan kuier ons môre aan weer saam vir die van julle wat nog by ons gaan wees. Van my kant af, wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar, bid vir mekaar. En onthou net een ding, jy is te spesiaal vir die duiwel om aan jou te vat. Tot môre, Jesus liefde.